We've all been set free. Good morning, everyone. Welcome to the house of the Lord, best place you could ever be on a Sunday morning. Firstly, any first-time visitors, anyone that's been here for the first time, please put your hand up. There you go. Sorry, what's your name, sir? Hello, Chris. Yeah, church is a little bit empty. We've exported part of our congregation down to KZN just to go and pray for all the rain and stuff like that they've been having. So I think after that it'll actually go down pretty well down there. So yeah, no, our congregation is pretty good. But yeah, it's good to have all of you guys in the house this morning. What I'd like to say is we've got coming up new events. Women's Prayer Ministry, every Saturday morning from 7:30 until 8:30, yeah? So come, ladies, give a wow there. Right. Then now we'll hear for the big screams, yeah, because these are big mouths. Eh? Youth every Friday night at church from 9. There you go. Right, then for donations to the building fund for the children's church, please use the banking details for the building fund on the newsletter with reference children's church. And for more information, you can call Madeleine. Next, if you want to go for a swim, if you want to be baptized, please put your name on the list. There's a list right at the back there. Guys, it's part of your Christian walk with the Lord. It's the right thing to do. So, and if you think you're not ready, you're ready. Do it. Just get it done. On the 7th of October, there you go. She's starting already. Worthy woman. You can call Colette. You can still get her on the phone, even if she's that side of the world. Right, 8th of October. Where's Johan? Can Johan do like big screams or something like it? Can't they do it? Come show the people that you can do it. We've got the crocodilian run. There you go. It's a buffet breakfast. You get a badge, but better than the badge. Better than the badge. You get bacon and eggs. Right, you get pup and tomato and onion gravy. And that's not all. If you go on that Sunday, you even get baked beans. So it's actually pretty awesome. Please, guys, come as a congregation. Come and join us. It's just going to be fun and fellowship, and it'll be good. It'll be good for all of you guys. I promise you. Just a fellowship to be with everyone else. Then on the 28th of October, we've got a prayer march. That's in Riversdale in Mayerton. I'm not sure about all the details. I think they'll post the details soon, and I'm not sure who you can contact about it with times, but I think we'll post that a little bit closer to the time. Then on the 12th of November, we've got a memorial run. I know most of the biking fraternity I've lost a lot of people lately. It's quite sad. The guys are actually falling a lot on motorbikes. I pray that each and every one of you guys will just keep everyone in their prayers and pray that this will actually come to a halt with all the guys losing their lives on motorbikes. Right, and then on the 18th of November, there's an oak who normally screams and shouts and makes a noise. Quite a big dude, yeah. But he's also exported now. Normally, old DM runs this, yeah. So, and that's it. Guys, now we can praise and worship the King of all kings and the King of glory.
Yeah, I don't think there's anyone here that doesn't need the Lord, eh? Right, over to that lack of time again, that we can just somehow try and give a little bit back to the Lord of what He gives us in any case. It's not ours. It's just He basically gives it to us just out of His pure grace. What a wonderful Lord we serve. Okay, the verse that I'm going to use this morning is in the New Testament, where people realize that this building, God owns everything in any case on this whole earth, but this building still needs to run. It needs electricity. It needs everything to make it survive. And obviously, money is our currency, so we need money to make the church run. God doesn't need our money, but we realize that we're part of this body, so, I mean, it's common sense, guys. At your house, I'm sure you guys pay a rent or bond or at least electricity or whatever the case is. Otherwise, you wouldn't have a house to live in. This is our house. We all family here. So, guys, be obedient. This is in Corinthians 1, verse 16. 1 Corinthians 16, verse 2. Now, concerning the collection for the saints, as I've given orders to the churches of Galatia, so you must do also. On the first day of each week, let each one of you lay something aside, storing up as you may prosper, that there be no collections when I come. Guys, God provides for you, every single one of you. So all I can say is just be obedient to your heart. Can I also ask us to come up, please? Guys, can you just close your eyes? Father God, thank you, Lord, that we can have the opportunity, Lord, just to open our hearts, Father, to give back a little bit of what you give us, Lord. After all, you provide every single thing that we need. Lord, it's just grace upon grace from you, and we thank you for your grace, Lord Jesus. Thank you for all that you do for us. We love you, Father. Amen. Guess what, guys? Philli is in the house. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons dankie vir die voorreg om vanmôre in hierdie huis te kan wees. Hier waar U teenwoordig is, Vader. Here, en soos ons nou gesing het, Vader, ons kan nie sonder U nie. Ons het U nodig, Hemelse Koning. Daar's nie een tree wat ons kan loop sonder U in ons lewens nie. In ons eer U, want U ons God is. Here, U is skepper van hemel en aarde. Ons dankie, Vader, dat ons kan weet dat ons deur Jesus Christus U kinders is. U het ons mede-erfgename van U gemaak, Here, deur die bloed van Jesus. Ja, Here, soos ook gesing in die vorige lied, we don't want to abuse your grace. Here, ons wil nie U genade vertrap, die hemelse Koning, en baie keer dan is ons skuldig, Here. Ons aanvaar maar net dat U ons genadig sal wees. En ons dink nie wat die prys, aan die prys wat Jesus betaal het, nie, Here.
Dat U ons so genadig is, Here, dat U seën gegee het, ons kan lewe, Vader, dat U vir ons aan die kruis gesterf het. Dat U vir ons opgestaan het, Here, en waar U sit aan die regterhand, waar U elke oomblik vir ons intree. Here, waar U ons sondes bedek met sy bloed, en ons dankie daarvoor. Ons gee die lof aan U die eer, Vader, en ons dankie vir die woord, wat U vanmorgen deur my gaan spreek, Here, dat ek sal wees wat praat, maar dat U deur my sal praat, Vader. Ek bid in die naam van Jesus, Here, dat U die woord sal sien, en dat elke persoon in hierdie gebouw vanmorgen geraak sal word deur U woord, Here, en dat het sal vat en sal gaan uitleef, en ons gee die lof aan U die eer, in die naam van Jesus, amen. Ja, ek wil maak weer eens verskoning namens Mosie en Colette, en die Deep End. Hulle is by die 5 rally waar hulle gaan bedien, waar Mosie bedien en waar ook die Deep End bedien. En ek wil dankie sê vir Reinier en vir Dion, daar achter vir hierdie fantastiese, mooi liedjies wat ons kon sing vanmorgen. Ons dank ons Hemelse Vader vir skrywers van die liedjies, want die liedere is geskrywe deur mense wat gevul is met die Heilige Gees. Verseker. Nou ja, die gedagte vanmorgen is, die titel van die boodskap is een nuttelose volk. Jy weet, is eintlik een hartverskeurende titel vir een boodskap. Maar het is nodig dat ons moet kennis neem van dat die Here sy volk as nutteloos beskryf het. En nutteloos, vir die mense wat Engels is, verskoon, maar gaan nou Afrikaans praat vandag, want ek sukkel met die Engels, vir alles wat by die geestelike goed kom. Maar nutteloos beteken useless. Good for nothing. Goed vir niks. Useless. En ek gaan gauw 2 tekstgedeeltes lees. Die eerste een is Exodus 20, verse 3 en 4. Exodus 20, verse 3 en 4. En dan gaan ek lees een stukje uit Jeremia 13. En weet, soos dit nou ook is vanmorgen, het ek nou my bril in die voertuig gelos, waarom ek wil lees. Maar prys die Here, as ek hierdie ding net een bietjie verstel, kan ek sien nie so. Ja. Nou, Exodus 20, vers 3 tot 4, ons allemaal bekend, toe los wat daar oor iets raad, ek sal recht kom, ek het hom een bietjie gestel hier so. Ons allemaal, geloof ek, het op een stadium, en miskien nog steeds, het die 10 gebooie geken. Woord vir woord. Want as jy in een sonnaskool of in een kinderkerk was, dan was dit een van die eerste gedeeltes wat jy geleer het, is die 10 gebooie. Want die 10 gebooie is die kruks van die Christenskap. En ek lees vir ons net 2 verse vanmorgen uit die 10 gebooie. Terwille van tyd. Maar gaan doen julle self vergins en gaan lees weer eens slag die 10 gebooie. En gaan oordink dit. Vers 3 uit Exodus 20 sê die Here hierso: Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. En dan vers 5. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Die Here sê uitdruklik, ek is die Here jou God. Ek is die een wat jy moet dien. Geen beeld wat jy maak, wat bo in die hemel, onder op die aarde of onder die see is, mag jy maak en gaan aanbid nie. Ek alleen soek onverdeelde trou.
En die Here het die reg om dit te sê, want die Here het ons gemaak. Niks of niemand anders het die mens gemaak nie. Die mens is God se skepping. En daarom verwag die Here dat die mens hom en hom alleen sal dien. Kom ons gaan naar Jeremia 13 toe. En dis waar die gedagte inkom van die nuttelose volk. Weet die Here die mens gemaak en as ons kyk na die skepping in Genesis waar die Here die mens geskep het en die dier en die aarde en alles het die Here op 'n stadium gekyk en gesê dit is goed. Dit wat ek geskep het is goed. Die mens wat ek geskep het, is goed, het die Here gesê. Maar ongelukkig, het die mens op een stadium sy eie kop gevolg, en die sondeval het gevolg. Die mens, wou die na God luister nie. Hy het geluister na die leuen van die Satan. En ons allemaal ken die nagevolge van wat gebeur het. En ons sit vandag nog met die nagevolge van wat gebeur het, waar alles goed was, en waar die verderf ingekom het. En God self het die aarde vervloek. Die Heer het gesê, vervloek is die aarde. Daar sal dorings en distels uitspruit uit die aarde uit. En dan lees ek Jeremia 13 vanaf vers 1 tot 11. En die opskrif van die Bybel is een linnengord as beeld van die gevangenskap. So het die Here vir my gesê, dis nou vir Jeremia, want die Here het daai gebruik gemaak van profete. Want die profete het maar een moeilike stryd gestry, want die mense wou nie luister nie, ons weet. Het was maar een moeilike saak om een profeet te wees. En ons praat van Israël. Ons praat nie van Egypte, of die Arameers, of die Edomite, of wie ook al die. Ons praat van Israël, die volk van God. En ons sien ons vandag self as die volk van God. Ons wat kinders van die Here is, is die volk van God. En hier sê, so het die Here vir my gesê. So vir Jeremia. Hy sê, gaan koop vir jou een linnengord en bind dit om jou heupe, maar laat dit nie in die water kom nie. Dit is iets een linnengordel, daai tyd. Daai tyd het die mense, hulle kleren was iets soos vandag, wat redelijk min of meer stijf gesit het, en as jy nou een mooi body het, dan sit het nog stijver. Hulle het nie goed vastgemaak, hulle het baie linne gehad, baie lappe en goed en jasse, ek weet nie wat alles, maar hulle moet so goed by mekaar hou. Met een linnengord of een linnengordel, dat jy nie struikel nie, dat jou voet daar kan die klomp lappe nie, die goed met mekaar gehou word. En dit was ook gedra as een beeld van trots. Baie mooi goed gehad, stuif om die heupe, effens losse rede, het sêker omtrent tot so. Die Heere sê vir Jeremia, en dis nou een beeld wat die Heere gee vir Jeremia om tot die volk te probeer deurdring. Hy sê, gaan koop vir jou linnengord, en maak het aan jou vast, maar moet nie dat het nat word nie, moet dat het bederf nie, weet. Hy sê vir hom, en hy skryf, ek het die gord gekoop volgens die woord van die Here en dit om my heupe gebind. Toe het die woord van die Here vir die tweede keer tot my gekom en gesê, neem die gord wat jy gekoop het, wat om jou heupe is, en maak klaar, ga na die Efrat en steek dit daar weg in een klipskeer. Weet die Efrat was nou een rivier. Hy moet hom daar in een klipskeer gaan wegsteek, daar waar het nou maar vochtig is. Daarop het ek gegaan en het weggesteek by die Efrat soos die Here my beveel het. En na verloop van baie dae het die Here vir my gesê, maak klaar, ga na die Efrat en haal die gord daar vandaan wat ek jou beveel het om daar weg te steek. Daarop het ek na die Efrat gegaan
en gegrawe en die gord geneem van die plek af waar ek dit wegsteek het, en kyk, die gord het bederf. Dit was waardeloos. Toe die woord van die Here tot my gekom en gesê, so spreek die Here, so sal ek laat bederwe die hoogmoed van Juda en die van Jerusalem, wat so groot is. Hierdie goddelose volk, wat weier om na my woorde te luister, wat wandel in die verharding van hulle hart, en achter ander gode aanloop, om hulle te dien en hulle daarvoor neer te buig, hulle moet word soos hierdie gord, wat waardeloos is. Want soos die gord kleef aan die heupe van 'n man, so het ek die hele huis van Israel en die hele huis van Juda aan my laat kleewe, spreek die Here, om vir my te wees 'n volk en 'n roem en 'n lof en 'n sieraad, maar hulle het nie geluister nie. So beeld wat die Here vir Jeremia gee, en vir die volk te verduidelik, en vir hulle sê, hierdie gord, hierdie gordel, of lyfband, wat mooi is, wat vlekkeloos is, dis hoe julle was, dis hoe ek julle geskep het, en soos wat Jeremia die gordel om sy lyf moes vastmaak, en dat nie laat bederf die, so het die Here die mens gevat en die mens aan hom vastgemaak, om nabij hom te wees. Die Here wil die mens by hom hê, te alle tye. Maar wat gebeur? Die mens besluit, hy wil nie aan God vastgemaak wees nie. Die mens gaan en gaan volg sy eie kop en doen wat hy wil, en hy vergeet wie God is. Hy vergeet wat God vir hom gedoen het. En hy praat met Israel en Juda. Juda en Israel is een nasie. Juda was die suidelike deel van Israel. En hy sê vir hulle, soos hierdie gordel wat Jeremia om sy lyf het, sal die gordel afgehaal word, weggevat word van hom af, en so sal die mens van God af weggevat word, deur sy eie toedoen, en die mens sal in die verderf ingaan. Die mens sal in die verderf ingaan. En as 'n gordel wat bedorwe is, soos die ding, wat gefrot het, want hy was nou vir daar lank in 'n klam grot of klipskeer, en toe Jeremia hom uithaal, toe sy verinne weer, toe sy nutteloos. En dus het die Here sê, sy volk was, en sy volk is vandag nog. As die mens nie aan God vashou nie, as jy nie besef dat die Here ons Vader is nie, en so sy kind optree nie, dan gaan daar 'n dag kom, wat die Here vir jou gaan sê, en vir my gaan sê, volg my eie kop, gaan jou eie richting, jy is vir my nutteloos. En dit is 'n verskriklike aanklag, as die Here vir 'n volk, of vir 'n mens sê, jy is nutteloos, jy het geen waarde vir my nie. En dis wat sonde doen, sonde maak ons nutteloos vir God. Dankie vir Jesus Christus. Maar ons het nou gesing, we don't want to abuse your grace. Ons wil nie God se genade vertrap nie. Maar wat doen ons? As ons God nie gehoorsaam, al wat God vra, is gehoorsaamheid. Waaraan? Om God te dien. Ons moet God dien. Hy is ons Vader. Ons moet hom gehoorsaam. En nie op ons eie insigte staat maak nie.
En dit is hoekom hy ook vir sy volk daai beeld gegee het van die gordel. En dit geld vandag nog. Die God wat gesê het, ek sal julle verstoot. Die Here wat gesê het, julle hoogmoed maak dat ek julle verstoot, geld vandag nog. Want hoogmoed is 'n lelike ding. Is een van die 6 of 7 dinge wat God haat, is hoogmoed. Want die Here sê in sy woord, ek dink Spreuke 16 sê, daar's 6 dinge, daar sê nee, 7 dinge wat ek haat. Trotse oë, dis hoogmoed. En die 7de ding wat hy haat, tweedrag tussen broers en susters. Tweedrag tussen die kinders van God. En dis wat maak, onder andere, dat God sê, jy is vir my nutteloos. Jy kan niks maak met 'n gordel wat nutteloos is nie. Jy kan niks maak met 'n Christen wat nutteloos is nie. Want 'n nuttelose Christen volg 'n tipe van 'n vormgodsdienst. Ek doen al die regte dinge op die oog af. Maar my verhouding met God, my verhouding met Jesus Christus, is nie daar nie. Ek doen maar net die regte ding om my gewete te sis. En dit is die fout wat baie Christene maak. Om te dink, ek doen die regte ding, maar my verhouding met die Here is nie soos wat hy sê, dit moet wees nie. Dien God alleen. As ons kyk, wat het die mense gemaak? As jy kyk na Esegiel, die Here skryf, praat ook deur die Esegiel waar hy gesê het, 'n weerbarstige volk. Om weerbarstig te wees is net so goed as om nutteloos te wees. Wat die mense gedoen het in Israel, hoekom die Here vir hulle gesê het, hulle is nutteloos, hulle het ander gode gedien. Hulle het vir hulle alle klomp strooi beeldjies gemaak. Om die plek van God die Vader in te neem. Hulle het die bron van lewende water, die woord sê ook in Jeremia iewers, hulle die bron van die lewende water verlaat en hulle vir hulle klipbakke gemaak om 'n bietjie water op te vang. Hulle die bron van die lewende water, God, Jesus Christus, verlaat om 'n bietjie krummels, waterdruppeltjies by mekaar te maak in 'n klipbak wat al geskeur of gekraak is ook. En baie keer dis wat ons doen. Daar's soveel in die lewe wat ons kan kry van God af. Maar as ons wil ons eie kop volg en ons eie plannetjies beraam en die krummels by mekaar maak, terwyl ons die brood van die lewe verlaat het deur ons optrede, deur ons denke, deur ons hoe ons medemens behandel. As ons kyk na die 10 gebooie, en die verse, ek kan nie onthou waar staan, maar in Johannes, as ek nie mis het nie, wat die Here sê, waar iemand vir hom vra, Jesus, wat is die grootste gebod, sê die Here, jy moet die Here jou God lief hê, met jy hele hart, met jy hele verstand, met jou siel, en jou naaste, soos jouself. Dis waaraan die hele 10 gebooie, die 2 gebooie, is 'n samenvatting van die hele 10 gebooie. Wat maak ons, as kinders van die Here? Hoeveel keer tree ons op waar ons ander mense te nakom? Deur dit wat ons sê, deur dit wat ons doen, dit te nakom, offend. Hoeveel keer doen ons dit? Die volk Israel het gaan hoop soek by die vyande, by hulle vyande, by die Arameërs en by die Edomiete en by die Egiptenaars. En die Here het hulle gewaarsku. Psalm 121 vers 1 skryf die psalm dat hulle sê, ek slaat my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Daar antwoord hy self en hy sê, my hulp
is van die Here wat hemel en aarde geskaap het. Hierdie volk wat die Here gesê het, julle is nutteloos, het gegaan en by die Arameërs en die Edomiete en by die Egiptenare gaan hulp soek en vergeet van God. Hulle het vergeet wat die Here gedoen het met hulle voorvaders daar het in die woestyn, wat hulle uitgelei het in Egipte. Hulle gaan en gaan soek hulp by die vyand. En ek sê nie Absa Bank of Standard Bank is ons vyand nie. Dit is ons gerieflik as ons baie keer moet gaan en gaan hulp soek. Maar ons gaan soek die hulp, die krag van die Heilige Gees in ons. En die Here het ons verstand gegee. Het ek nie 3 miljoen rand lening gevat as ek dit 500 kan bekostig nie. En die Here sê hier so in Jeremia 11 vers 17 is een van die dinge kom hy sê, hoekom hy sê hulle is nutteloos. Hy sê die kwaad wat hulle self aangedoen het toe hulle God gekrenk het. Hulle het God hartseer gemaak. Dis wat gekrenk bedoel. Jy het my te na gekom, jy het my hartseer gemaak. Hy sê die kwaad wat hulle self aangedoen het toe hulle God gekrenk het met hulle offerandes aan Baal. Ons lees baie van Baal in die Ou Testament. Nou, Baal is basis een type van een titel vir hun afgod. Want die Oud Testament praat baie keer van Baal gode. Meervoud. Hierdie volk was so weerbarstig en so nutteloos dat hulle het gegaan en enige ding wat hulle aandag getrek het, gaan aanbid as een god. As een afgod. Hulle gegaan en op een stadium was daar droogte, en toe die droogte gebreek is, en daar is reen, toe sê hulle, maar daar is een God, wat beheer het oor die reen en die wind, en hulle het om Baal genoem. En toe die droogte nou gebreek is, en hulle het hierdie Baal, toe sê hulle, hy is die vrugbaarheidsgod. En ek het gaan een beetje navorsing doen, also, op Wikipedia, en ek sê nie, dit is als die waarheid nie, maar ek het maar gaan kyk. En hy sê, een Baal, God met een klein letterkie, kan enig iets wees, van een hond tot een vark tot een prostituut. En dis wat die mense aanbid het. Dis wat Godse volk aanbid het. En het vergeet van die Here. En dan is God gekrenk, en hy sê, ek sal julle verstoot. Ek sal julle wegvat. Die Heer het vir Jeremia gesê, hierdie volk is so weerbarstig. Jy moet nie eens vir hulle bid nie, want ek gaan nie na jou luister nie. Daar staan die Jeremia. Dink net as die Heer vandag vir ons moet sê, in hierdie land, moet nie vir hierdie volk intree nie, want ek gaan nie na jou luister nie. Dis verskriklik. En dit staan in Jeremia geskryf. Ek het die vers iewers neergeskryf. Waar ek was basis uit die veld geslaan toe ek het lees. Maar die God wat dit gesê het, is die God wat vandag nog steeds ons vader is. Want die Here is dieselfde. Van die begin tot die eind. Hy het nooit verander nie. Selfe God, moet nie vir hulle bid nie. Want ek gaan nie eens na jou luister, as jy vir hulle intree nie. Waar staan ons vandag? As een volk. As een nasie in Suid-Afrika. Waar staan ons? Hoe lyk ons? Hoe lyk hierdie land? Dis een land in die wereld. Jy weet, as in Jeremia 6 vers 19 sê, hulle het aan Godse woorde nie gestuur nie, man. Hulle het verwerp wat God hulle geleer het. Hulle was hardkoppig en moedswillig. Hulle het hulle eie kop gevolg. So dat hulle versleg het in plaas van verbeter. Hulle het sleg geword. En dis waar compromising en compromise met ons verhouding met God. Baie keer raak ons so complacent, excuse vir die Engels, maar complacent, we get complacent. Ek kan Engels praat die keer. Sometimes we get complacent. Ons raak gemakkelijk. Nee, ons leef onder die genade. Prijs die Heer, halleluja. Ek is onder die genade. Maar ek leef, asof ek leef vir die hel. Die eindprijs is die hel.
Maar waar ek sal nie genade die Here Jesus het sy bloed het vir my gevloei, maar ons het gesing. We don't want to abuse the grace of God. Want as ons die genade van God vertrap, is ons niks beter as hierdie nuttelose volk wat beskryf word in Jeremia nie. Ons kan nie God se genade vertrap nie. Hulle was hardkoppig, weerbarstig. Die Here het vir hulle gesê, ek sal struikelblokke in julle pad sit, waaroor julle gaan val. Die Here het hulle gestraf. Die Here het die nasies by wie hulle gaan hulp soek het, het die Here gebruik om hulle aan te val. Die Here het hulle gebruik om hulle weg te vat, weg te voer. Ons weet, ons ken die storie van die Jode. Ons ken die storie van wat het gebeur met Israel in die geskiedenis. Die Here het gesê, daai volke, Egypte, die Arameërs, die Edomiete, hulle gaan julle verdelg. Dis wat die Here gesê het. Daai selfde Here, daai selfde God, is ons God van vandag. Ons kan nie, maar net aangaan en verwag, God moet ons die hemelse prys as koning gee, as loon gee. As ons maar net aangaan, soos wat ons wil, en ons dink nie, wat het God se opdrag in Genesis, in Exodus 20, vers 3, 4, 5, sê, ek is die Here God, ek alleen moet aanbid word, ek alleen moet vereer word, ek is jou hulp en jou krag, en ons moet daarby staan, ons is die verantwoordelikheid, God se genade, kom nie goedkoop nie, Jesus Christus het 'n duur prys betaal, en ons moet dit nie net as vanselfsprekend aanvaar, sê, right, Jesus het vir my sonde gesterf, ek is al right nie, nee, want die Here sê, ek sal die opsetlike sonde straf, opsetlike sonde sal gestraf word, en wat is opsetlike sonde? Opsetlike sonde is, as jy tot die kennis en die insig gekom het, van wat die waarheid is, en jy gaan nog steeds voor daarmee, is 'n opsetlike sonde. Die Here sê, ek gaan jou straf. Ons God van liefde, is ook 'n God wat straf. Die Here sê, ek tugtig die wat ek lief het. Hy sê, ek tugtig die wat ek lief het. En hy tugtig ons, om ons karakter te vorm. Om ons karakter te vorm in Jesus Christus. Het is nie net een God van liefde, ons kan maak soos wil nie. Het is een God van liefde wat sê, nee, kom die kant toe. Jy is op verkeerde pad, laat ek jou struikelblok in jou pad gooi, laat die struikel. Maar die Here sê, ek sê jou optel. Ek sê jou optel, en ek sê op die rechte pad vat. Maar ons moet bereid wees om na die stem van die Heilige Gees te luister. As ons kyk na hierdie land van ons, en ek gaan nie politiek praat nie. Is nie politiek nie. Net een bykie inlichting om die achtergrond te gee van hoekom ek op hierdie boodskap gekom het. Hoekom die Here dit in my hart geleid sê, bang, praat een bykie oor die nuttelose volk en bring het een bykie nader na ons toe hier in hierdie gebouw. Die nasie. Die afgelope 10 jaar in hierdie land, anders is van 2012 af, min of meer, 196.566 mense vermoor. 196.566 mense is in Suid-Afrika vermoor. Is dit die volk van God? Is dit hoe God se volk lyk? Definitief nie. Meer as 5000 polisielede sedert 2019 gearresteer vir misdade wat verkrachting, moord, transitoroowe, huisbrake. Ek lees in die week by Witrivier, afleweringsvragmotor, bestuurder doodgeskiet,
Hulle in die vragmotor, die gemeenskap steel die goed. Hulle gee nie hulp aan daai man nie. Hulle steel die vrag. Nou is dit 'n volk van God wat waardevol is? Nee. Ek wil sê se klomp uitvaagsels. Dis wat sê die Here word gekrenk deur mense wat hy geskep het. Dis goed wat ek geskep het, sê die Here. Maar wat maak die mens? Hoor hierdie een. Ons weet van die blou lig bende wat onskuldige motoriste aanrand op die pad, op die aard in die voornooi dag. Maar hoor hierdie een. En ek wil nie, dit is swaarmoedig nie, dit is feite. Dit is feite, ek praat van hierdie land. Suid-Afrika is 'n paradys vir al wat 'n skelm en mafiabaas is. Wys die globale verslag, dis Global Organized Crime Index. Suid-Afrika het 'n toevlugsoord geword vir georganiseerde mafiagroepe wat onder meer ondernemings hier stig vir hulle geldwasery. Hoor gou hier. Suid-Afrika beklee nou die 7de plek uit 193 lande met die meeste georganiseerde misdaad. Suid-Afrika het 12 plekke geklim op hierdie negatiewe ranglys sedert 2019. Hè? Is dit dan iets om op trots te wees? Dis om van te huil. Dis om van te huil, dan dink hierdie nasie. Vroeger jare was daar gesê 80% van Suid-Afrika se inwoners is Christene. As ek so kyk, wonder ek of dit 6% is. As jy kyk wat hier aangaan, en hierdie is feite wat ek bou hierdie week uitgehaal het uit Netwerk 24. Kyk, koerante verkoop deur vrotnuus, dit is so. Maar hier vrotnuus is feite. En dan kom ons en sê ons, nee, die Here is met hierdie volk, met hierdie nasie, Suid-Afrika. Suid-Afrika is 'n Christenland. Ek wil sê, Suid-Afrika is so na in die hel, soos dit nog nooit was. Dis verskriklik. Maar ons leef onder die genade. Dis hoe baie redeneer. Die Here gaan ons nie straf nie, want ons is onder die genade. Nee. Hier sê, iewers het die Here gesê, ek het trane in my oë. Ek het trane in my oë oor my volk. Hulle het my verlaat. Die volk het my verlaat. Die volk laat my huil, sê die Here. Dit is hartseer as 'n mens die goed lees en die dink, ons is God se skepping. Die Here het hierdie nasie, die Here seën hierdie nasie. Ja, die Here seën hierdie nasie. Want daar is mense en daar is kinders van die Here wat opreg kinders van die Here is in hierdie nasie en in hierdie wêreld. Prys die Here daarvoor. Wat kan ons doen? As kinders van die Here. Daar's net een ding wat ons kan doen. Ons moet bid. Ons moet ernstig bid. As kinders van die Here. Ons moet bid vir hierdie regering. Ek is een van die mense wat baie keer skepties is oor hierdie regering. Ek gee baie keer kommentaar op Netwerk 24 se blad wat baie negatief is. Wat is verkeerd? Bid vir die regering. Bid vir hierdie nasie. Pastoor Gerard van Bethel gemeente Janaka Duida gesê, ons het die regering wat ons verdien. So. Dus ons bid nie vir ons regering. Ons het die polisiediens wat ons verdien. Ons bid nie vir hulle. Ons het die parlement wat ons verdien, want ons bid nie vir hulle. Ons moet vir hulle bid. Want dit is net God alleen wat harte kan verander.
Dis net die Here wat mense se harte kan verander. Die Here sê daar, maar David het gebid in Psalm 51, sê Here, skep vir my 'n rein hart, geef my 'n rein hart. Die Here sê ook daar iewers, hy sal die hart van klip uithaal en vir jou hart van vlees gee. En dis wat ons moet bid, sê Here, geef ons 'n hart van vlees. Help ons dat ons vir ons bede broers en susters in hierdie land sal bid, dat hulle tot inkeer sal kom, en dat elke persoon wat in 'n leiersposisie is, sal besef, daar is dit een God, en dis God die Almagtige, wat hemel en aarde geskep het. Daar is dit een God wat vereer moet word, en dis God, Jehovah, skepper van hemel en aarde. Dat ons begin bid as 'n nasie. Baie keer vraag ek myself, wat doen die kerk? Wat doen die kerk omtrent wat aangaan in die land? Maar wie julle is die kerk? Dis ons. Ons is die kerk. Elkeen van ons wat vanmôre hier sit, het 'n verantwoordelikheid om te bid tot ons hemelse Vader, dat hy mense se harte sal versag, dat hulle eerstens gerig sal word hier tot Jesus Christus. Dat ons sal besef, ons as mens kan onsself nie help nie. God alleen kan ons help. Jesus Christus het die prys betaal. Maar ons moet uit dankbaarheid leef tot eer en verheerliking van die Here. Hierdie volk, hierdie nasie, Suid-Afrika, moet leef tot eer en verheerliking van die Here. Dis nie elkeen vir onsself nie. Ons is hier vir mekaar. Ons moet mekaar stig deur gebed. Ons mekaar stig deur bemoedigende woorde uit die woord van God. Dit so ons mekaar moet stig. Die Here sê, 2 Kronieke 7, baie bekende vers, baie bekend. 2 Kronieke 7 vers 13 en 14 sê, as my volk hulle tot my bekeer en hulle sal wegdraai van hulle sonde af, dan sal ek hulle land genees. Dis wat die Here sê. En daai belofte staan vas. Vandag nog. As my volk hulle van hulle sonde wegdraai en hulle tot my bekeer, dan sal ek hulle land genees. Ons dank hom, Jesus Christus. Hier is 'n gedeelte wat ek wil lees. Uit Jesaja 57 vers 14 tot 21, maar ek wil hierdie vertaling vat, want hy is net vir my meer duidelik as die ou vertaling, om het so te kan stel. Ook Jeremia, nee, is Jesaja, wat is hier Jesaja 57 vers 14 tot 21. En dit is nou die goeie nuus, na hierdie klomp negativity. Maar daar is tyker moet ons praat oor die negatieve goed. Want die is baie negatieve goed in ons aangaan. Ons kan het nie miskyk. Kom ek lees vir ons die positief. Jesaja 57 vers 14 tot 21. Aha. Die opskrif in die Bybel is, ek sal hulle genees. Die Here het gesê, vul die pad op, vul dit op, maak dit gereed. Verwyder die struikelblokke uit die pad van my volk. So sê hy wat hoog en verhewe is, hy wat ewig leef en wie se naam die heilige is. Ek woon in 'n hoë en heilige plek en ek is by hom wat verdruk en nederig is. Ek gee nuwe krag aan die nederiges. Ek gee nuwe krag aan die verdruktes. Ek reken nie vir altyd sondes toe nie. Ek bly nie vir altyd toornig nie, want anders sou dit die einde beteken van die mens. Die mens aan wie ek die asem gegee het. Is dit wonderlik? Die Here sal nie vir altyd toornig bly nie. Die Here sal genesing gee. En hy gee vir ons genesing deur Jesus Christus. Jesus het die prys betaal. Jesus het ons sonde op hom gevat.
Maar ons het 'n verantwoordelikheid. Ons kan nie maar net aangaan. Asof ons nog klaar die wenstreep behaal het. Paulus het gesê, ek strek my uit, ek span my in, om die wenstreep te behaal. Dis inspanning. Dis inspanning om in hierdie wêreld ten volle kind van God te wees. Ons moet ons gedagtes daaglik tot God rig. Die Here is ons genadig. Jesus het die prys betaal. Maar ons moet mekaar verdra. Ons moet mekaar omarm. Ons moet mekaar stig. Ons moet mekaar bid. Ons moet mekaar lief hê. Want liefde is die kern van Christendom. Liefde vir mekaar. Ons moet mekaar se foute kan verdra. Ons moet vir mekaar bid. Ons moet vir hierdie land bid. Hierdie nasie. Dat ons 'n sieraad vir God kan wees. En nie 'n nuttelose volk nie. Jesus Christus het ons geregverdig. Voor God. Jesus het ons skoon gewas en ons is duur gekoop deur die bloed van die lam. En ons prys ons hemelse Vader dat ons weet, dat ten spyte van wat aangaan in die land, kan dit nie ons saligheid wegvat nie. Want Jesus het vir ons aan die kruis gesterf. Ons is gered, ons is op pad na God toe. Ons is klaar in sy teenwoordigheid. Hier waar ons op aarde is. Ons het die Heilige Gees in ons. En laat ons hier vandaan gaan en gaan bid vir hierdie regering. Want daar is goeie mense in die regering. Daar is Christene, daar is kinders van die Here in die regering. Wat 'n daaglikse stryd stry. Saam met die goddelose wat ook daar is. En laat ons ook daaglik 'n stryd stry teen die goddelose in hierdie volk. Amen. Ons vaders, dank je vader vir die woord. Dank je Here dat ons weet vader dat in spite van wat aangaan in hierdie land, in hierdie wêreld, u nie kwaad bly nie Here. U sê, u sal die land genees. Here, u sê, u sal ons vertroos in tye van swaar kry. En ons weet vader dat u is ons God en ons hou vas aan u. Want u is ons beskermer. U bewaar ons, Here. U is ons voorsiener. En ons dank U, Here, vir U liefde. Dank U vir Jesus Christus. Dank U vir die Heilige Gees wat in ons is, wat ons lei op die pad. En ons gee U die lof en U die eer, Here, omdat U ons God is. Here, ek bid vir elke persoon in hierdie gebou vanmôre wat geluister het na die woord. Here, ek bid dat ons sal gaan en 'n nasie van gebed sal word. Dat ons 'n biddende, godvreesende volk sal wees, Vader. Dat ons U sal behaag deur dit wat ons sê en dit wat ons doen. En ek bid, Vader, waar ons nou elkeen op ons eie pad gaan, dat ons veilig sal wees, Here. Dat volgende week as dit U wil is, weer sal terugkom. Vader, ek bid ook vir die mense wat op die pad is, wat pad terug van die faith rally en enige ander plek, dat hulle veilig sal wees. En ons gee U die lof en U die eer in die naam van Jesus. Amen. Amen.